Die eerste plek moet ons verstaan dat God treur wanneer ons praat oor egbreek en egbreek toepas. God huil daaroor. Die bietjie emosie wat ek het is niks in vergelyking met God se hart aangaan. Die trane van God aan daai stoel as hy treur oor sy mense. Vers 13 sê daar's nog iets wat julle doen. Julle huil en kerm en sug by die altaar van die Here omdat hy julle nie meer julle offers aanneem nie, en ek glo dit moes God bitter seer gemaak het om daai stelling te maak en sê ek luister. Hy het ons volmaak lief, hy sê ek luister nie. Ek luister nie. Hulle oes dit misluk. Dinge loop skeef in Israel. Hulle kom pleit by die Here, Here help vir ons, maar niks gebeur nie. Die oeste bly misluk, alles brand af. Alles word vernietig en hulle verstaan dit nie. Om God se grootheid te ervaar, die Here, die God van Israel, lees ons in Deuteronomium 6 vers 4, dis die Shema. Hoor Israel, die Here ons God is 'n enige Here, is een. Is 'n enige Here, daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en jou hele siel en al jou krag. Dit is die fynskrif in die huwelik. Wanneer ons mekaar vat, dan sê ons al by mekaar wees, is die fynskrif. Jy moet God eer. Die God van Israel, die God van die kinders van die Here. En ons moet hom lief hê met ons hele hart en ons hele siel en al ons krag. En as ons so daarmee besig is om God lief te hê, dan is wat ek hier beleef op aarde waar ek nie liefde kry nie, niks nie. Want ek fokus op God. Hy is my fokus. En dan breek hierdie mense die verbond. Hulle breek God se hart. Want wat het gebeur? In Genesis 3 vers 12 lees ons, nadat God hom uitdaag, wat het jy nou aangevang? Toe sê die mense, luister na hierdie woord, die vrou wat jy my gegee het, om my bystaan, sy het my van die boom se vrugte gegee en ek het geëet. Na eerste sinnetjie, twee verwerpings van 'n God wat een is. Ons moet saam met hom wees. Een, sê hy, ek wil nie meer hierdie vrou hê nie. Ek wil nie meer die verantwoordelikheid vir haar aanvaar nie. Dis haar skuld. Ek gaan haar nie beskerm nie, sy is op haar eie. Sy moet eintlik uit, Here, ek wil niks meer. Pas vir sy in vervoering oor hierdie mens. Toe sy verskyn, sê my naam met jou, jy kom uit my, ek is lief vir jou. Die Here sê, hy gaan haar aankleef, hy kleef haar aan. Hierdie, in daai oomblik sê hy, stel nie belang nie. Mense verstaan dit nie. Jy verstaan nie hoe hy nou God ook sommer die skuld gee nie. Here, dis die vrou wat u vir my gegee het. Dis u skuld. En wat gebeur? Breek tussen God en die mens. Alles loop skeef in daardie oomblik as jy vir God sê, ek wil selfs vir u ook nie, en dan tref die smart die mens. Hy word uit die tuin uitgelei. En dan word 'n engel geplaas voor die ingang. En luister mooi na hierdie woorde, want mens, jy pas nie meer in die paradys. In die paradys is harmonie tussen God en die mens, en in die paradys is harmonie tussen man en vrou. En nou het die dinge gaan aanvang, en nou pas jy nie meer in hierdie plan wat God vir jou gehad het, om een te wees. Ek wil nou sê dat God sy hart gekry. Hulle het skielik nou seker vies, ek weet nie hoe hulle gereageer nie. Maar God sy hart moes gebreek het, toe hulle sê nee. En skielik het ons 'n voorhangsel in die tempel. Ons kan nie meer in die allerheiligste ingaan nie. Want ons pas nie meer nie. Ons het gekies, ons het besluit. En elke keer wanneer die mense met my kom praat, en ons praat van hierdie rebellie tussen 'n man en 'n vrou en hierdie geveg, elke keer as mense met my kom praat, en ek raak so lief vir mense as langs mekaar nog sit nie, beleef ek, hulle wil nie connect nie, hulle wil nie met mekaar praat nie, hulle stel nie belang in die voorstelle wat ek maak nie, die een luister nie wat die ander se wens is nie,
En terwyl hy besig is om sy wens uit te spel, dan gaan sy nou weer hier aan. En net soos ek nou hier keer, dan gaan sy nou weer daar en hier gaat hy nou, jy keer hulle soos een Jack Russellkie achter een kat of iets aan, jy kan nie gestop nie man. Sta net stil vir oomblik en luister wat ek sê. Geen connectie nie, Here, ek wil nie meer die vrou hê nie. En die vrou neem ook nie van, word sy gee die skuld aan die slang en die versoeker. Want God is een, en daarom, wanneer hy in Genesis kom, hy sê, kom, laat ons mense maak, praat hy uit sy eenheid, Vader, Seun en Heilige Gees. En hy sê, wanneer die man by die vrou kom, en hulle kleef mekaar, of hy kleef haar aan, sê, hulle sal een wees, en die versoeker het het gehoor. En daarom taak hy ons, Malachi 2 vers 5, en die Here en die man vrou, een gemaakt, een liggaam, en een gees. Hy voorsien dat ons nie alleen hoef te wees nie, toe ek en Dominiani oor praat, en sê ons hoe wonderlik is ons, dat die Here sê, as hy die lig maak, en hy skei die water in die grond, en hy maak die plante en die diere, oral sê, dis goed, die Here is opgewaas, hy sê, dis goed, en toe die man en die vrou maak, sê, dis baie goed, maar as hy het een keer wat hy gesê, dis nie goed nie, toe hy sê, die man is alleen, hy kry nêrens, iemand aan te koppel nie, en skielik, pas die man nie, want die beeld van God is dan nou in die mens, daar is mys in die collectief, waar die man moet ook aan sê ons, maar hy kan het nie sê nie, want hy het nie een maat nie, en God maak vir hom een maat, wat by hom pas, so dat hulle een kan wees, daarom sê die skrif in Malachi, herhaal het weer, hy sê, so dat hulle een kan wees, hierdie eenheid, is een verering van God, en die oomblik is ons karring in hierdie eenheid, is het een disrespect vir God, wat ons juist so gemaakt het, want ek het een geestelike gene binnen my, ek verlang na iemand in my leven, en God geef my iemand, ek is so bly, en as het breek, wat doen jy? Jy gesoek vrienden, ons maak een groepie, ons wil vrienden, iewers wil iemand connecteer, daar is niemand selfs aanlyn, wat alleen wil wees, niemand nie, jy sal vergaan as jy alleen is, daarom gaan soek en koppel, en dan die wonderlijke ervaring is die huweliksverhouding, waar die Here vir ons iemand gee, en dan kom die mens en hy breek dit, hy verwerp sy vrou, hy verwerp God, daar kom een scheiding tussen God en die mens, nou is die mens in gevaar, want hy is alleen, en dan gebruik daar een verskrikkelijke woord, wat jy nie in die Bybel kry nie, maar as een vloekwoord, is my ex, ons gebruik hier was my ex. Vrou sê, dit is my ex, het nou weer dit gedoen. Die man sê, my ex, het dit nou, allemaal weet weer daar is een ex. Die familie weet daar is een ex. Dis is een vloekwoord, om te sê, iemand sê ex communikeer, hy is weg, wil niks meer daar te doen, en God sê, dit kan nie wees nie, dit mag nie wees nie. Dan sê die man ek trots daar by die braaivleis, vir die wie praat van sy ex. Hoe voel God daar oor? As jy iemand anders, ander mens, jou ex noem, die mens verbreek hierdie eenheid, en hy breek alles af, en ek wil net graag net een voorbeeld uit die skrif, en ek nou verskoning vraag, het is nou maar, mens gebruik nou maar David, maar as een voorbeeld, maar David, hy kry altyd pak slaan, nie, want ek is so nabij nou David, ek en David, ons is so, ek weet, ek is net so, ek is maar, ek, ja, los het nou maar eers. De Rudy sê met myself nie wat, neer nie, nie. Die gevolge van hierdie breek is die hemel het stil geword. Die hemel het stil geword. God sê hier, ek aanvaar nie meer julle offers nie. Bani, wat daar achter sit, het van jou opgelees, ek het nie tyd gehad om op te lees, hy praat van 12 maande waar die hemel stil was vir David. Onthou, hoe lief het God vir David vir God gehad? Hy dig, hy sing, hy is so dankbaar, hy dans voor die Here, hy is so opgewonde oor die Here, maar vir 12 maande is die hemel stil. Hulle is uit die tuin uit weggelei, uit die paradijs, is die hemel stil, God hoor nie meer. Dis die gevolge van die breek van hierdie eenheid. En skielik is David skuldig aan al 6 die gebooie wat gaan oor die mens. Al 6. Egskeiding staan in die middel daarvan. In hierdie egskeiding is daar definitief oneer. Ek eer my vader en moeder, as nie eer nie, wat sy eer is daan? Man en man sy vrou te vat, geen eer daan. Wat jy geleer by jou ouers, eer. Wat jy leer by God, ons moet om eer, en Uria
is daar oneer die vrou, die man van Batsheba. Moord. Kyk wat doen hy. Hy gee opdrag, hy sê, sit vir Uria heel voor aan die linies. Uria is eintlik 'n voorraad ou, hy moet eintlik die voorraad voorsien, maar hy sit hom heel voor neer. En as hy vyand nader kom, dan trek julle terug. Sodat hulle hom doodmaak. Wonder, is die probleem opgelos. Ek het 'n moord gepleeg. Probleem is opgelos, want nou is Batsheba 'n weduwee. En ek kom ons nou met 'n weduwee trou. Skelm. Hy is skuldig aan moord, hy is skuldig aan egskeiding, hy gaan karring aan 'n ander man se vrou. Moenie egbreek pleeg nie, hy is skuldig daaraan. Leens, ek dink daar was baie leens gewees. Hy het baie stories vir homself vertel. God praat nie met my, praat hy, oortuig homself deur leens. Die Here praat seker in 'n oomblik. Leens in die mense, onder die mense self, is daar baie leens. Hy steel. Jy mag nie steel, hy steel. Hy steel aan 'n man se vrou. Hoef jy te praat oor begeer nie. Verskriklik gewees. En hy verloor sy hart. Hy is skuldig aan al 6 daai gedeeltes. Wat saamgevat word in egbreek. Egbreek kan nie dat dit uitsluit. Daarom praat ons dan op die wyse waarop ons dan geen offer meer nie. Hy skei van God. Hy skei van sy gesin en sy kinders. Hy skei van sy familie en self is hy alleen. En hy ervaar wat God sê, dis nie goed dat 'n mens alleen moet wees.